Goeiemôre. Vanoggend bespreek ons nie net 'n nuwe handsak ontwerp nie, maar ook 'n nuwe kleur wat ons in ons reeks ingebring het. Vanoggend bespreek ons die Renate. Nou die Renate se look is baie dieselfde soos ons Hannah reeks. Die look is baie dieselfde. Nou wat haar anders maak, is hy's klein bietjie smaller as die groot Hannah handsak, maar sy's baie platter, baie bietjie meer langwerpig geshape. En maar sy, oor die algemeen is haar ontwerp presies dieselfde soos die Hannah reeks. Sy het natuurlik die zip pocket aan die voorkant, sowel as 'n zip pocket aan die agterkant. 'n Lekker sling wat jy kan verstel in 'n korter sling laat hy as 'n shoulder bag gebruik word of 'n langer sling soos 'n crossbody bag. En dan aan die binnekant, soos met die Hannah reeks, het sy een pocket, 'n tweede pocket en 'n derde pocket, en as jy wil, kan jy tussen die verskillende pockets, is daar ook nog openinge. Maar ek dink dan gaan sy bietjie verstop word. So daar is eintlik drie hoof binne kompartemente. En dan binne in die agterste pocket se lining is daar 'n zip pocket. En binne in die lining van die voorste pocket is daar 'n lekker sleeve pocket. So ja, dit is een van ons heel nuutste ontwerpe, die Renate handsak. En dan is sy nog in 'n baie gewilde nuwe kleur wat ons in ons reeks ingebring het, die burgundy. Baie mense het gevra vir 'n kleur wat amper soos 'n mooi diep rooi rooiwyn is. So hierdie is ons nuwe handsak ontwerp, die Renate in die burgundy kleur.